Ek kyk op na die berge, waar vandaan sal my hulp kom? My hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het, wat trou bly tot in ewigheid, en nooit die werke van sy hande sal laat vaar nie. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede word julle geskenk van God die Vader en die Here Jesus Christus deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Ons is met God se seën gegroet. Kom antwoord in dankbaarheid. Ons sing tot lof van die Here. Psalm 33 vers 1 en 2. Sing juigend, sing 'n nuwe loflied. Besing opnuut die Heer se naam. Bring nou 'n lofgesang met eerbied, soos dit gehoorsaam is betaam. Net deur sy gedagte is die Heer by magte om te laat geskied wat hy doen hier ewig, vasstaande en stewig, soos hy dit gebied. Broers en susters, ons noem mekaar broer en suster in Christus. Toch getuig ons dade van 'n ander werklikheid. Ons tree nie op soos broer en suster nie. Die woord van God sê, ons het ons lewe in kwaadwilligheid en jaloesie deurgebring. Ons was haatlik en het mekaar gehaat. God se wet eis liefde van ons. Hoor hoe som Jesus die wet vir ons op in Matteus 22. Vers 35 tot 40. En een van hulle wetgeleerde het om met 'n vraag probeer vastrek. Meneer, vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan, is jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Ons het bewus geword van hoe kwaadwillig en haatlik ons lewens is. Laat ons ons skuld bely. Kom ons sing gesang 235 vers 1. Voor u wet, Heer, staan ons skuldig. Liefde is die groot gebod. Liefde is ons steeds verskuldig aan ons naaste en ons God. Ons wil die gebod bewaar, maar ons struikel baie kere.
Leer ons liefde vir mekaar, maar boal vir u, o Here. Broers en susters, nou dat ons deur ons sang ons kwaadwilligheid teenoor God en ons naaste bely het, verseker die Here ons van sy genade. In Psalm 103 lees ons: Hy sal ons sonde nie bly toereken en nie vir ewig toornig bly nie. Hy handel met ons nie volgens ons sondes nie. Vergeld ons nie vir ons ongeregtighede nie, want so groot as die afstand tussen hemel en aarde is, so groot is sy liefde vir die wat hom dien. Laat ons nou ons geloof in die liefdevolle God bely. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van die hemel en die aarde, en van alle sienlike en onsienlike dinge. En in een Heer, Jesus Christus, die enige gebore Seun van God, gebore uit die Vader voor alle tye, God uit God, lig uit lig, waaragtige God uit waaragtige God, verwek, nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alle dinge ontstaan het, wat ter wille van ons, die mense, en ter wille van ons saligheid, neergedaal het uit die hemel, vlees geword het deur die Heilige Gees uit die maagd Maria, en mens geword het, wat selfs vir ons gekruisig is onder Pontius Pilatus, gelei het en begrawe is, en op die derde dag weer opgestaan het volgens die Skrifte, wat opgevaar het na die hemel, en wat sit aan die regterhand van God die Vader, wat weer sal kom met heerlikheid om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het, wie se koningsheerskappy geen einde sal hê nie, en in die Heilige Gees, die Heer en Lewendmaker, wat van die Vader en die Seun uitgaan, wat saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik moet word, wat gespreek het deur die heilige profete. Ons glo een heilige algemene kerk, gegrond op die leer van die apostels. Ons bely een doop tot vergifnis van sondes. Ons verwag die opstanding van die ontslapenes en die lewe van die toekomstige eeu. Amen. Ons het nou ons geloof in God met ons hart en mond bely. Kom ons wy ons lewe aan hom deur gesang 309 vers 1, 2 en 3 te sing. Thank you.
Ons skriflesing kom uit die Matteus Evangelie. Matteus hoofstuk 12 vers 38 tot vers 42 en die opskrif daar die teken van Jona. En met die woord so voor ons oop, terwyl julle so sit broers en susters, kom ons bid saam. Here, ons maak die Bybel oop. Ons maak dit oop in 'n boek of in 'n toepassing op ons foon of op ons rekenaar en gooi dit op 'n skerm, maar dis u woord. En ons gaan nou daaruit lees. En as ons in ongeloof lees, gaan ons geen begrip hê nie. As u Gees ons nie lei nie, kan ons maar net sowel 'n storieboek lees. Want sonder u, sonder u wat u self openbaar, is dit 'n nuttelose daad wat ons doen. Maar nou weet ons, Here, u self sê dat u teenwoordig is daar waar twee of drie in u naam vergader. U self het hierdie woord geasem, gespreek. En telkens wanneer ons daaruit lees, dan is dit u wat aan die woord kom. Dankie Here dat ons kan weet, dis u wat nou met ons gaan praat. Meer nog Here, omdat ons weet u gaan nou met ons praat wanneer ons hier lees, vra ons dat u ons sal help om al ons aandag hier te hê, op hierdie ontmoeting gefokus te wees, dat ons nie deur geluide of bewegings of gedagtes afgelei sal word, dat ons aandag afgetrek sal word van hierdie belangrike oomblik. Gee Here dat ons absoluut gefokus daarop sal wees, nou wanneer ons sondaar swakke mense toegespreek word deur u die almagtige genadige God. En mag ons oordenking van dit wat ons lees ook Here vir ons tot opbou wees. Ons vra dit nie net vir onsself nie. Ons vra dit vir alle gelowiges wat by mekaar kom in eredienste. Dat u by elke byeenkoms teenwoordig sal wees. Self aan die woord sal kom. Bewaar ons en bewaar die predikers daarvan, Here, dat hulle hulle eie woorde sal spreek. Nee, net u woord uitlê, net u woord verkondig, totdat u weer kom. Amen. Matteus 12 vers 38. Party van die skrifgeleerdes en die fariseërs sê toe vir hom, Meneer, ons wil 'n wonderteken van u sien. Maar hy antwoord hulle, 'n slegte en afvallige geslag vra 'n teken en geen sal aan hulle gegee word nie, behalwe die teken van die profeet Jona. Soos Jona 3 dae en 3 nagte in die maag van 'n groot vis was, so sal die seun van die mens 3 dae en 3 nagte binne in die aarde wees. Die mense van Ninive sal op die oordeelsdag saam met die mense van vandag opstaan en teen hulle getuig. Hulle het hulle immers op die prediking van Jona bekeer en hier staan een wat groter is as Jona. Die koningin van die suide sal op die oordeelsdag saam met die mense van vandag opstaan en teen hulle getuig. Sy het immers van die uithoeke van die aarde af gekom om na die wysheid van Salomo te luister. En hier staan een wat groter is as Salomo. Tot sover uit die woord van die Here, gelukkig is elkeen wat hoor en glo wanneer God met sy geliefdes praat. Broers en susters, ons is nou in die stroomversnelling van die lydenstyd. Vrydag gedenk ons die kruisdood van ons Heer en Heiland. Die lydenstyd kom nou tot 'n spits van hy wat gaan sterf, vernederd,
gemartel. Nie is om na te kyk nie. En die mense wat na hom gekyk het, was verskillende mense. Soos julle weet, broers en susters, is ons in hierdie lijdenstyd besig om te kyk na verskillende groepe wat daar in Jesus' tyd was en die interaksie tussen Jesus en hierdie groepe. Net voor ons dan kom by Goeie Vrydag, gaan ons vandag 'n bietjie kyk na die fariseërs, die mense wat dan nou saam met die skrifgeleerdes wat ons verlede keer na gekyk het, telkens in gesprek en in konflik met Jesus was. Hierdie mense kom nou en hulle vra nou vir 'n teken. En wanneer Jesus met hulle praat, dan sê hy vir hulle, julle gaan een teken kry. Dis die teken van Jona. Maar die interessante broers en susters is dat daar telkens tekens gegee word. Ons lees van net in die gedeeltes wat vooraf gekom het, lees ons van wonderwerke en ons lees van die man met die gebreklike hand en nou kom hierdie mense en hulle sê hulle soek 'n teken. Anders gestel, hulle soek die teken wat hulle sal oortuig. Dan kom die antwoord, julle sal deur geen teken oortuig word nie. Want julle is so gevestig in julle denke en julle oortuigings dat julle geen teken ooit sal aanvaar nie. Wat is die teken van Jona? Broers en susters, gewoon deur die manier waarop Jesus hier praat, is hy besig om vir hulle te vertel dat eintlik was die Ou Testament in vele opsigte 'n heenwysing na hom. Hier word nou iets wat met Jona gebeur het, op hom van toepassing gemaak, word die Jonas gebeurtenis 'n profetiese gebeurtenis, want Jona, as ons daar gaan lees, het deur die vis ingesluit gesluk word, verstaan as hy het in die doderyk beland. En nou sê Jesus, dit is wat met my gaan gebeur. Hierdie teken gaan daar wees. En dan gaan sê hy vir hierdie mense by die opstanding. En hy gaan sê dit vir fariseërs. En hoekom kan hy dit vir fariseërs sê? Kom ons gaan kyk gou broers en susters na die fariseërs as hierdie groep wat teen Jesus gestaan het. Daar was in Palestina in daardie tyd so min of meer 500,000 mense, 500,000 mense. Dit was nou die Romeine, die Samaritane, onder die Judeërs was daar die skrifgeleerdes en die Fariseërs en die Sadduseërs, die Esseners en die Zelote en nog 'n klomp ander groep en dis nog nie eens die vrouens en kinders ingesluit nie. Almal saam, so 500,000. En hier is daar dan in terme daarvan 'n groot groep mense. So dalk as mens statisties daarna wil kyk, seker so 2% van die bevolking. 6000 fariseërs, die grootste groep by verre in daardie gemeenskap. En hulle is die groep wat die Joodse rituele gehandhaaf het. Fariseer wat iets beteken soos afgesonder, uitgesonder, eenkant geplaas. Anders as die Sadduseërs het hulle tog ook geglo dat hulle die skrif kan interpreteer en hulle eie reëls kan opstel en dan daardie reëls kan volg. Hulle het gesê die reëls is geskryf, die Torah is geskryf in 'n tyd van nomadiese bestaan, van tent bestaan, van plattelandse menswees en hier is hulle nou in die stede en daarom moet hulle die Torah, die wet aanpas by hulle omstandighede in die stad.
Ten spyte daarvan was die Torah steeds die middelpunt van hulle verkondiging gewees. En hulle was oortuig dat elke nieuwe geslag rabbies moet die Torah opnuut interpreteer om dit vir hulle toepaslik te maak. En so het dan ook gebeur dat daar partykeer botsende interpretaties was, botsende verstaane van die Torah was, en op een manier het hulle hierdie botsing in hulle leer geduld en verduur. So terloops, ons het van die Sadduseërs gesê, hulle setel was by die tempel, en toe die tempel geval het, het hulle in die vergetelheid verdwyn. Dit word beweer dat die rabbynse traditie, die rabbi traditie in die Jodendom van vandag nog, is een voorsetting van die fariseerse verstaan van die wet. Maar Jezus kan met hulle praat oor die oordeelsdag en een wederopstanding, omdat hulle anders aan die sadduseërs toch gegloe het in geeste, in engele en in een leven na die dood. Hy kon nie vir Sadduseer sê, een dag by die oordeelsdag nie, want hulle sal onmiddellik sou hulle ophou luister het, want daar is nie een oordeelsdag nie. Maar vir die fariseers maak dit sin dat daar ietsie gaan wees, en daarom luister hulle verder as net by die oordeelsdag, luister hulle ook na dit wat hy gaan sê. In hulle nader na die oordeelsdag toe, onderskei die Talmud so tussen min of meer 7 groepe fariseers. Daar was die skouer fariseers gewees. Dit was die mense wat met hulle prestasies en alles wat hulle gedoen het so op die skouer geloop het, sodat allemaal kan sien wie hulle is en wat hulle gedoen het. Daar was die geboe of kromrug fariseers gewees, wat die hele tyd so vooroor geloop het in het teken van ek is nederig, om vir mense te wys ek is nederig. Daar was die sommemaak fariseers gewees, hulle wat die hele tyd hulle goeie dade en hulle slechte dade teen mekaar afgespeel het en somme gemaak het om te kyk of hulle daarom nog meer goed gedoen het, juis oor die oordeelsdag. Daar was die gekneusdes, die tergnaam vir hulle, wat baie klem gelê het op jy mag nie begeer nie, en as hulle in die straat geloop het, het een vrou het gekom, het hulle oë toegemaak, om seker te maak, dat hulle nie die vrou begeer nie, en dan in iets vastgeloop het, en vandaar die kneusmerke op hulle. Daar was die uitstel fariseers gewees, hulle wat die hele tyd uitgestel het, om iets goeds te doen. Gelukkig was daar ook een groep wat regte Godvreesend was, God lief gehad het. Dit moet gesê word, broers en susters, want die fariseers het maar een redelike slechte naam in die Bybel. Ja, daar was ook Godvreesendes, maar in hulle Godvreesendheid het hulle partykeer te ver gegaan. Twee bekende fariseers was Paulus en Gamaliel. Paulus het aan die voete van Gamaliel geleer, want Gamaliel was 'n prominente fariseer. Dit is hy, en jy kan gaan lees daarvan in Handelinge 5, wat gesê het, mense, dalk moet ons nie nou te vinnig optree nie, want as het van mense is, gaan het verdwijn, maar as het van God af is, gaan ons dit nie kan keer nie, en dan gaan dit vir ons dalk sleg lyk as ons probeer keer, en dit kry momentum. Wyse woorde, want hier is ons 2000 jaar later besig om dieselfde evangelie te verkondig. Paulus was so vurige fariseer dat hy die christene vervolg het, maar toe hy verstaan waaroor het gaan,
is hy die een wat vervolg word en op die ou einde tereggestel word in Rome. Alles met die oog op die ewige lewe. Nou klink dit vir ons baie ver, broers en susters, hierdie fariseers en sadiseers en skrifgeleerdes. Maar ons het ons eie fariseers, ons het ons eie gekneusdes, ons het ons eie sommiekies mense, ons het ons eie geboe bochelruggies. Dis nie asof ons nie vandag as Christene partykeer tussen ons mense het, wat met die ou geboe skouertjies loop om te kan sê, kyk hier so nederig is ek. Ons het allemaal daai waggebiekies tussen ons, wat wag en uitstel eerder as om iets goeds te doen. Ons het allemaal daar die gekneusdes wat een wet verhef en dan op die ou einde onsself skade aan doen en eindelijk dan van onsself en ons geloof een bespotting maak. Ja, meeste van ons, denk ek, gaan deur sulke fases van sommetjies mense wees. En sommetjies maak oor dit wat ek verkeerd gedoen het en dit wat ek reg gedoen het, en solanks wat ek hierdie goeie dinge net meer kan maak. Ja, ons is toch maar geneig om soos die fariseers te wees. Hulle, oor wie ons nie baie goeie denke het, nie is wie ons kan word, partykeer is. Maar wanneer Jezus dan nou met hulle praat, met al hierdie mense praat, dan sê hy, julle wil julle self tevrede stel. Julle stel nie belang in Godse manier, in Godse standaarde nie. Julle stel God ondergeskik aan julle standaarde. En is dit nie, broers en susters, wat gaan gebeur Vrydag nie? Menslike standaarde van dis hoe dit moet wees, dis die teken, het gemaak dat Jezus verraai word, van dieselfde skare wat sê halleluja en jubel terwyl Jezus Jerusalem ingaan, is nie eens een week later nie besig om te skreeu, kruisig hom, want dit wat hulle verwag het, dit wat hulle vooropgestel het, het nie gebeur nie. Hy het nie aan hulle standaarde van hierdie revolutionêre leier, hierdie politieke grootman, voldoen nie. Ons word juis in hierdie lydenstyd geroep daartoe om onsself te ondersoek en te sien dat Jezus gelei het ook vir ons wat met hierdie ander standaarde na hom kyk. Ons staan eintlik saam met die skrifgeleerdes, saam met die fariseers, saam met die sadiseers, saam met die skare staan ons met sekere verwagtinge en dan vra ons tekens. Tekens wat ons tevrede sal stel. Tekens soos, ag Here, as ek net te werk kan kry, ag Here, as ek net môre weer met 'n geliefde kan praat en dan word geen werk nie of die afsterwe van iemand vir ons juist dan eerder bevestiging van ons is versaak, verlate. En Jezus sê, julle moet weet, hier is een wat groter is. Nie net groter as Jona nie, nie net groter as die koningin van Skeba nie. Hier is die een wat geskep het en elkeen in sy plek gesit het. Hou op met jou standaarde toepas. Hoor wat is dit wat die standaard is. Hoor hom wat groter is
en een groter doel het als een werk of een tijdelijke leven hier op aarde. Hij wat geweet het, hij gaan sterf. En in vertrouwen op die Vader geweet het, hij gaan opstaan. Maar ons gaan onszelf vooruit. Hij, Jezus van Nazareth, gaan sterf. En al die groepen gaan teen hom wees. Of hom op die minste verloon. Selfs sy eie disciples gaan hom versaak, wegvlug. Swetsend skel en sê, ek ken hom nie. Sien, die fariseers is nie so uitsonderlijke groep nie, is maar net nog verteenwoordigend van ons as mense. Ons noem onszelf miskien die Sadduseërs nie, ons noem onszelf miskien die Fariseërs nie. Ons is nie amptelik ingedeel in die gekneestes en die bochelruggies en die sommiekies mense en die waggebiekies nie. Maar dis wat ons is. En kyk met verkeerde oë na Jezus. Ons verwag verkeerde dinge. Die teken wat ons soek is nie die teken wat ons kry nie. Kom ons, maak ons oë oop. Dis nie gemakkelijk om een man aan een vloekhout te sien hang nie. Dis akelig om een man daar te sien wie sy vel oopgeklief is met bloed en stof, wat koek in sy hare, man wat belaglik gemaak word. As jy 'n bietjie van 'n hart het, kan jy nie soontoe kyk en nie self seer kry vir hom nie. Maar is vooral ongemaklik, omdat jy weet is jou skuld dat hy daar hang. Maak nie saak van wat groep jy deel is nie. Hy hang daar, dis waar jy moes gewees het. Dis jou plek daar, om bloeiend, vernederd, kaal, verlate, besig te wees om dood te gaan. Dis ek en jy wat daar moet wees. Maak nie saak wat groep jy is nie. En ten spuite daarvan dat al hier die groepe met al hulle verwachtinge kom en druk op hom plaas, kies hy om te bly by dit wat hy gesê het, dit wat sy opdrag is. So ja, as jy kyk na daar die vloekhout, en kyk na een man na wie jy nie eintlik kan kyk nie, wie sy vel oopgeklief is en swellingstoon van al die houwe, en jy die ongemak weet van dis jy wat daar moet hang, weet ook hy kies om dit so te doen. Hy kies ten spuite van watter groep jy ook al by is, om vir jou te sterf, sodat jy nie daar hoef te hang nie. Die enigste teken wat ons gaan kry, is die teken van wanhoop en angs en dood. En as hy teen die einde gaan skreeu, my God, waarom het u my verlaat? Is dit dat hy verlaat word, sodat jy nooit verlate kan wees nie. Sê die Here, Here, Amen. Kom ons bid saam.
ons verlosser aan die kruis, u wat onmachtig, bloeiend, vernederd daar moes hang, zodat het niet met ons gebeur nie. Heere, ons kyk voorbij al die groepen, voorbij al die verwachtings, ons sien net raak die teken wat u gee, die teken van Jona, die teken van doodgaan. Mag Heere, dat ons eie verwachtinge en eie verstaan van die wereld ons nie blind maak vir hier die keuze wat u gemaakt het en deurgevoer het nie. Heere, wees asseblief met ons wanneer ons dan nou in hier die tyd net kyk na u leiding. Mag ons met skaam dankbaarheid erkenning gee aan alles wat u moes deurmaak. Ons vra dat u elke een van ons sal seën. Hou ons vas, Here, te midde van een finansiële krisis of een gesinskrisis of een verhoudingskrisis of dalk selfs die afsterwe van een geliefde. Hou ons vas, Here, wanneer dit vir ons voel asof die wereld op ons neerdaal en ons in druk verkeer. Dankie, Here, dat ons as gedooptes kan bely, dat die alle kwaad van ons afweer of dit ons ten goede laat meewerk. Ja, met elkeen van onze doop is daar die woorde in die formulier gelees en dit is vir ons nou nog tot troos. Wat er krisis, ook al dit gaan ons ten goede meewerk. Seën ons hier in ons verhoudings, dat ons nie enige verhouding as vanzelfsprekend sal aanvaar nie, maar sal werk aan ons verhoudings met ons geliefdes, ons ouders, ons kinders, ons broers, ons sisters, ons vriende, neefs en niggies, grootouders, kleinkinders, ja, partij van ons wat die voorreg het van agterkleinkinders, en agterkleinkinders wat die voorreg het van een lewende grootjie. Ja, Here, seën ons in gee dat ons in ons verhoudings met dankbaarheid elke verhouding sal koester. Here, dankie dat al ons sondes vergewe is. Ons vra die krag om net so te vergewe soos ons vergewe is. Dit is moeilik, Here. Dit is partykeer baie moeilik. Daarom het ons die krag soveel meer nodig, sodat ons van harte dit mag doen. Dankie vir die oomblikke van hoop wat ons ook in ons bestaan het, dinge waarna ons kan uitsien. Here, gee dat ons nie die tyd verby sal wens nie, van elke geleentheid die beste sal maak, maar dat ons ook by daardie oomblikke van hoop sal kan uitkom. Dankie dat ons grootste hoop altyd is dat u weer kom. Help ons hier om elke dag te koester en aan te gryp, totdat u kom. Amen. Gesang 393, gesang 393. Ek gaan vers 4 voorlees, maar ons gaan vers 1 en vers 4 sing. Heer in liefde, wek u liefde. U kom met ons voorbegin, u laat groei in ons die visie van een nieuwe lewensin, u skenk nieuwe inspiratie om te bid, te volg, te dien, middelpunt van ons verlange, u het rus aan ons voorsien. Verse 1 en 4 van gesang 393 ten slotte. Thank you.
ontvang naar die Seun van die Here en gaan huis toe in vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.